Ek het nodig om vandag vir jou te sê, die pyn waardeur jy gegaan het, dis nie die einde nie. Dis nie die einde van jou storie nie. Dink aan die kinders van Israel. Vir jare het die Egiptenare hulle onderdruk. Hulle het hulle soos slawe behandel. Hulle het baie pyn veroorsaak, trauma veroorsaak in die kinders van Israel se lewe. Maar toe kom die dag van bevryding. Toe kom die dag en daardie selfde Egiptenare het gesien hoe die lewende God sy eie kinders en sy volk red. En so werk Abba Vader ook vandag nog. Wat vir jou soos 'n einde gelyk het, is vir Abba Vader net die begin van 'n nuwe hoofstuk. Wat die vyand gedink het, hy begrawe het, het Vader eintlik geplant. Hy sê dit in Johannes 12 vers 24. En ons almal weet, wat geplant word, kom weer op. Wanneer Vader herstel, sit hy nie net, wanneer hy herstel, sit hy nie net gebreekte stukkies terug nie. Nee. Hy bou iets nuuts. Hy bou iets sterker. Hy bou iets mooier uit wat gebreek was. Hy sê dit in Jesaja 61 vers 3. Ja, Vader sê in 2 Korintiërs 12 vers 9, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Met ander woorde, ons hemelse Vader kan vernedering in eer verander. Hy kan pyn in doel verander. Ja, hy kan verlies in 'n getuienis verander. Soms dink ons Abba Vader se geregtigheid beteken straf. Maar baie keer is Abba Vader se grootste oorwinning vrede, genesing en volledige herstel. Jy gaan weer opstaan. Nie net om mense verkeerd te bewys nie, maar om te wys dat jou lewende God se genade sterker is as die pyn waardeur jy gaan. Romeine 8 sê ons is meer as oorwinnaars. So Vader wat jou seer in die stilte gesien het, is dieselfde God wat jou herstel kan openbaar maak vir almal om te sien. En Psalm 30 sê die wapen dit waardeur jy nou gaan deur die nag, en die môre is daar weer sonskyn. En wanneer Abba Vader klaar herstel het, sal selfs jou littekens 'n getuienis wees. Nie 'n teken van nederlaag nie, maar 'n teken van sy genade. Jesaja 61 vers 3. Onthou dit vandag. Wat die vyand bedoel het vir jou ondergang, sal Abba Vader gebruik vir jou getuienis. En die storie wat met pyn begin het, sal eindig met Vader se heerlikheid.